als een nieuwe geras in ons land. Hulle gloor in Jesus, hulle gloor in sy naam. Dat is een nieuwe generatie in ons land. Hier kom ons, hier kom ons, een nieuwe generatie. Opstaan in ons land, ons kreet is Jesus, ons hart is aan die brand, ons voete is bereid om te loop waar Jesus loop, ons hart is bereid. Hallo maatjies, dit is Tannie weer vandag baie, baie lekker om saam met julle te kuier. En hierdie maand is ons Bybelmaand, so ons kyk nog steeds na die Bybel om te sê, die Bybel gee vir ons mos riglyne hoe ons moet leef. En vandag se storie gaan oor dat die Bybel is 'n lig. Nou, ek gaan vir julle vandag 'n storie vertel van die gesin sonder ligte. Nou kom ons luister gou-gou na hierdie storie. Nou, in een groot stad waar daar baie mense geleef het, was daar een gesin wat soos ander mense gelukkig geleef het. Hierdie gesin was wel anders as ander gesinne, omdat hulle nooit hulle huise ligte gebruik het nie. In die aand, na hulle televisie gekyk het, het hulle gewoonlik hulle self iewers teen 'n muur gestamp op pad na hulle slaapkamer toe. Die pa van die huis het een keer sy kar gestamp, omdat hy op pad terug huis toe nie sy kar se ligte wou aansit. Dit het al gebeur dat twee van die gesinslede in die aand as hulle op dieselfde tyd opstaan om 'n draadjie te gaan loop, dan in die gang teen mekaar vasloop. Die kinders het in die middag gesit en huiswerk doen, en julle weet as dit nou so later bietjie skemer word en die lig word al hoe slegter, het hulle al hoe nader en nader aan hulle leesboeke geskuif, en dan het hulle naderhand met hulle neuse teen hulle boeke gesit. Nou, hulle kon nooit met mense kuier wat na donker daar gekom het nie, want hulle het nie ligte aangesit nie. Nou, wat dink julle het hierdie gesin verkeerd gedoen? Wat sou julle voorstel moet hulle gedoen het om dit vir hulle makliker te maak? Wat hulle eintlik net moes doen, is hulle moes 'n lig aansit. Want 'n lig is daar om die lewe helderder te maak, sodat ons kan sien wat ons doen en waar die dinge is, sodat ons nie teen daai goede kan vasloop nie. Nou, in die Bybelse tyd was daar nie straatligte gewees nie. Daar was ook nie sypaadjies nie. As jy laat of in die skemer of in die aand loop, dan moes jy vir jou 'n lamp saamvat, soos jy kan sien wat daai seentjie loop met 'n lamp. Nou, die lamp het hulle aangesteek en daai lamp het dan vir hulle lig gemaak sodat hulle kon sien waar hulle loop. Dis veral as hulle 'n nuwe pad of 'n vreemde pad geloop het, laat hulle 'n lamp nodig gehad het om te kan sien waar hulle loop. Nou, die Bybel is die lig vir jou pad en 'n lamp vir jou voet. Die Bybel is daar om te help om vir jou om te kan sien wat is reg en wat is verkeerd.
Nou kom ons kyk gou-gou 'n bietjie na 'n paar dinge wat reg en verkeerd is. Nou, as twee van jou vriende beklei en jy probeer om hulle vrede te maak, dink julle dis reg of is dit verkeerd? Nou dan het daar sommer vir julle so 'n ou sharp handjie ingesit wat vir julle wys dat dis wat die Bybel vir ons sê wat ons moet doen. Om te vloek of lelik te praat, nee, dis verkeerd. Sien julle, ons handjie is daar onderste bo. Om te skinnig, dis ook onderste bo. Om mededeelsaam te wees, dis die ding om te doen. Om vriendelik te wees met mense wat jy nie ken nie, dit is die ding wat jy moet doen. Om behulpsaam te wees, dis die Bybelse ding wat hy vir ons sê wat ons moet doen. Om te jok, ai konna, ons mag nie jok nie en ons mag ook nie steel nie. Nou, ons leer in die Bybel dat goed wat vir ons, in die Bybel sê vir ons wat is reg en wat is verkeerd. Die belangrikste ding wat die Bybel vir ons leer of wat hy vir ons vertel, is baie keer dinge wat ons nooit sou geweet het nie. Dit is soos om in 'n donker kamer in te stap waar jy nog nooit was nie. As daar nie 'n lig is nie, gaan jy in iets vasloop want jy gaan nie weet waar alles in die vertrek staan nie. So as jy in so 'n donker kamer instap, dan vat jy gewoonlik of 'n flitsliggie saam of jy sit die lig by die muur aan en dan kan jy sien wat is alles daar in die kamer. Nou die Bybel is daai flits vir ons. Die Bybel leer ons goeders en ons sou nooit geweet het nie dat God die wêreld gemaak het. God wat wonderwerke doen, God wat vir ons gemaak het, God wat ons baie baie lief is, God wat sy enigste seun gestuur het om aan die kruis te sterwe sodat ons die ewige lewe. Nou ons sê die Bybel is soos 'n lig. Nou as ons soos daai kersie wat nou by die Bybel staan, dit demonstreer nou vir ons dat die Bybel soos 'n helder lig is wat vir ons dinge wys wat ons in die donker van die lewe nou nie sou kon sien nie. Nou die Bybel het aan baie keer vir julle gesê is soos 'n padkaart. Nou, so die Bybel leer ons hoe om te lewe. Nou Abraham Lincoln het gesê ek glo dat die Bybel die beste geskenk is wat God nog ooit aan die mensdom gegee het. Al die goeie nuus omtrent die verlosser van die wêreld word aan ons gebring in die bladsye van hierdie boek. Nou, julle weet hoe dik is die Bybel. Nou die Bybel vertel vir ons elke dag hoe moet ons lewe. Hy vertel vir ons elke dag dat ons lewe moet inrig dat ons soos Jesus kan lewe. Hy vertel elke dag vir ons dat ons lief wees vir ander mense. So vertel die Bybel vir ons baie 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 goeders. Nou, hoe meer ons van die Bybel leer, hoe helderder skyn God se lig in jou lewe. Hoe beter kan jy sien wat reg is en verkeerd is. Nou, hoekom dink julle gaan iemand in 'n donker loop sonder 'n flitslig? Nou, wil tannie vir jou vra, hoekom gaan ons nie die Bybel gebruik as ons lewe nie? Want die Bybel sê vir ons hoe moet ons lewe. So hoekom vergeet ons partykeer dat die Bybel daar is? Ons het baie keer is daar sommer 'n klomp Bybels by julle huis. Nou, dis verskillende Bybels. Nou, dit maak nie saak hoeveel Bybels jy het nie. Pietie het dalk 10 Bybels, Sannie het dalk 8 Bybels. Nou, Wimpie het dalk 1 Bybel. Dit maak nie saak hoeveel Bybels daar in jou huis is nie. Want 'n Bybel maak jou nie die Christen. Ek moet die Bybel lees en ek moet vir Jesus in my hartjie innooi, dan gaan ek 'n Christen word. So, as jy 'n flits het, en jy sit hom nie aan nie, vir jou net niks nie, want jy bly. As ek 'n Bybel het, moet ek hom lees. Want as ek hom lees, dan is dit soos 'n flits wat in my aankom. Nou die Bybel wil hê, ons moet die volgende onthou. Ons moet onthou, ons moet die Bybel lees. Ons moet leer van die Bybel. Ons moet onthou wat in die Bybel staan. En ons moet ook ken wat die Bybel vir ons sê. Nou, dit help nie, die Bybel lê daar op jou bedkassie en jy gebruik hom nie. Dan vergader hy net stof. So ons moet die Bybel gebruik. Ons moet hom lees, ons moet hom leer,
ons moet onthou en ons moet die Bybel ken. Nou, baie keer, as papa en mama met jou praat, en hulle sê vir jou, nou, jy wil weer nie jou kleren opgetel nie, of jy wil nooit help hier in die huis nie. Beteken en druk ons oor so toe, laat ons toch net nie kan hoor wat ma vir ons sê nie. Nou, baie keer, dan druk ons oor ook toe, zodat ons niet kan hoor wat God voor ons sê nie. En waar hoor ons wat God sê ons en lees ons wat hij voor ons sê. Maar baie keer praat hij met ons, maar ons wil niet voor hom luister nie. Nou, die Bijbel wil ook voor jou helpen als jy onzeker is of jy bang is. Dan het al baie keer vir julle gesê, dat die Heere is altyd by ons. Die Bybel leer ons, dat God altyd daar is. Hy hou vir ons allemaal styf vast in sy hande. Julle onthou wat Tannie al baie keer vir julle gesê het, dat jy kan nie weghardloop vir jou skaduwee nie. En al is het donker, het jy nog steeds een skaduwee. En as ons bang en onzeker is, dan moet ons onthou, dis Jesus wat altyd by ons is. Hy is vastgesluis aan ons, en ons allemaal het een skaduwee. Daar is nie een van ons wat nie is skaduwee. Nou, Tannie wil vir julle hierdie twee versies gee vandag. Dis Jesaja 41 vers 10. Dit sê, ek is by jou, jy hoef nie bekommerd te wees nie. Ek is jou God, jy hoef nie bang te wees nie. Ek sal jou help, ek sal jou sterk maak. Ek sal jou met my krag beskerm. En dan in Psalm 119 vers 105, sê dat die Bybel is soos 'n flits wat in die donker skyn. Dit wys vir my waar langs ek kan loop. Nou kom ons bid saam. Dankie liewe Jesus vir die Bybel wat ons elke dag help om ons te lewe soos U wil hê ons moet lewe. Help ons liewe Jesus om elke dag te onthou dat ons moet Bybel lees om meer van U te leer. Dankie liewe Jesus dat U ons altyd elke dag vashou en nooit los nie. Amen.